In die hartjie van Uruguay, waar die stadsklanke gemeng is met die geruis van palmbome, dra Sewendag Adventiste predikant, leraar Nestor, meer as 'n boodskap uit. Hy dra 'n melodie uit. Van 'n baie jong ouderdom af was Nestor omring deur musiek. Hy het in 'n musikale familie grootgeword en musiek het vir hom soos 'n tweede taal geword. Hy het geleer om te sing en kon 'n verskeidenheid van instrumente bespeel, maar iets dieper het binne in hom geroer soos hy ouer geword het. Ek het 'n groot liefde ontwikkel vir Christelike musiek wat God loof en prys. Daardie liefde sou 'n lewenslange oproep word. Terwyl hy geantwoord het op God se stem wat hom tot pastorale bediening geroep het, het hy nooit sy musiek vergeet nie. In stede daarvan het hy dit saam met hom in die bediening ingebring, in kerke, huise en harte. Met die tyd saam het Nestor 'n nuwe weergawe van sy talent ontdek, die van musiekvervaardiging. Ek het nog 'n passie ontdek, musiekvervaardiging. Deur God se seëning is dit vir ons moontlik om met verskeie musikante hier in Uruguay te kan werk. In Uruguay is dit moeilik om musiek te vervaardig. Toerusting is baie duur. Studiotyd is beperk en hulpbronne is skaars. Maar in stede daarvan dat hierdie uitdagings hom gestop het, het leraar Nestor die gate begin vul. Dit is baie moeilik om hier te vervaardig, want die kostes is baie hoog. Wat ons doen, is ons gee hulle die eerste musiekvervaardiging gratis as 'n geskenk, sodat hulle bekend kan word en ander van God se liefde te vertel deur hulle liedere. Hy gaan vennootskappe aan met vriende en kunstenaars wat ook toegewyd is daartoe om hulle gawes te gebruik vir iets groter. Saam skep hulle musiek wat mense oplig, aanmoedig en wat stories van geloof oorvertel en tuisbring. Ons doel is om God te aanbid en sy naam te vereer, maar ook sodat ander mense kan weet en leer hoe baie God hulle liefhet en verlossing aan hulle bied. Elke noot, elke liriek is 'n getuienis. In 'n wêreld wat baie onseker is en dikwels uiters luidrugtig voorkom, bied Nestor se sagte musiek iets baie uniek en standvastig, 'n uitnodiging om 'n God van liefde te leer ken. Dit is 'n pragtige manier om God se liefde aan ander oor te dra. Leraar Nestor se verhaal herinner ons dat 'n bediening nie beperk is tot preke en kerke nie. Soms klink dit soos 'n lied. In Uruguay het musiek 'n sending geword en leraar Nestor wil graag hierdie boodskap uitdra en verkondig. Hoe kan jy jou gawes en talente gebruik vir sending?